As jy agterkom jou kind het by vriende verkeerde tale gewoontes aangeleer en hy is op die verkeerde pad, wat maak jy? Moedig jy jou kind aan om aan te gaan op hierdie verkeerde pad of gaan jy jou bes probeer om dit wat verkeerd is af te breek en om te help om voor te begin? Daar kom daar in ons elkeen se lewe wat ons dit wat verkeerd is by onsself, maar ook in ander se lewe moet afbreek. Die Here het volgens Jeremia 1 vers 10 vir Jeremia gesê dat hy hom roep om koninkryke af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan en dan te bou en te vestig. Die duiwel vang ons op allerlei maniere en bou en vestig goed in ons lewe wat ons van die Here af weglei. Die volk in Jeremia se tyd het vir hulle afgodsbeelde gebou en dit aanbid. So het hulle weggedraai van die ware God en onder die oordeel van die Here gekom. Jeremia moes deur sy prediking hierdie verkeerde goed afbreek en uitroei en die volk lei om nuut met die Here te begin. Eers moes dit wat verkeerd was afgebreek word voordat hulle nuut in hulle verhouding met die Here kon begin. En dis ook wat in ons eie lewe en in ander se lewe moet gebeur. Begin by jouself en vra vir die Here dat hy sal uitwys wat in jou eie lewe gebou is en nie tot sy eer is nie. En dan breek jy dit af deur sondebelydenis en gooi dit uit jou lewe. En dan stel jy jouself tot beskikking van die Here om ook ander in liefde te help om dit wat afgebreek moet word te herken en af te breek. Wat is daar in jou lewe wat die Here wil hê jy moet los, wat jy moet afbreek? Wat wil die Here hê moet in die plek daarvan in jou lewe gebou word? Gaan jy hom toelaat om dit te bou?